van Psalms, Psalm 34. Psalm 34. En dan die eerste versie op lees. Dan gaan dat allemaal die plek krijgen. Psalm 34 van vers 1. Glory to God. Psalm van David. Toe hy hom kranksinnig gehou het voor Abimelech en die hom weggejaag het, sodat hy heen gegaan het. Koning David wat gevlug het vir Saul. En het hy hom kranksinnig gehou en hy het sy spoeg oor sy baard laat loop. En hy het gekrap teen die deure. En hy het gelyk soos 'n ou wat kranksinnig is. Ek kan my probeer voorstel hoe hy gelyk het. En die koning sê, wat soek hierdie ou hierso? Ek het niks te doen met die kranksinnigheid. Kranksinnig is. Jaag hom weg. Laat hy loop. En koning David vlug toe daarvan weg. Want hy was bevrees gewees. Glory to God. Vers 2 sê, ek wil die Here altyd loof. Amen. Sy lof sal altyd hier in my mond wees. Amen. Ek wil die Here altyd hier loof. Sy lof sal altyd hier in my mond wees. Amen. Met ander woorde, dat ek God se naam altyd sal groot maak. So baie mense wil graag mense loof en prys. Ja, dat is waar. Terwyl ons die Here moet loof en prys. Dat is waar. Want ek en jy, moenie 'n mens dien, ons moet God dien. Amen. Glory to God. My siel, vers 3 sê, my siel sal hom beroem in die Here. Die wat moedig is, sal dit hoor en bly wees. Met ander woorde, om my siel te beroem is my siel te verheug. Ja. Dat ek bly kan wees in die Here Jesus. Dat ek die Here se naam sal groot maak. Dat ek sê, Here, dankie dat U vir my so goed is. Dat U vir ons as mens so genadig is. Amen. Dat God ons lewe geskenk het. Sing hy koortjie, baie diep haal hy my uit. Amen. Baie diep haal die Here die mens uit. Uit die modderige sluik van sonde en ellende. Ek dink as ek en jy moet kyk na onsself, hoe ons werklik waar gelyk het. Nie, ek praat hoe ons siele gelyk het. Besoedel. Ek dink as jy moet vat jou klere en as jy sulke toiings gesteer en jou gesig is vuil en jou hare staan in alle rigtings, lyk soos 'n ontploffing in 'n matrasfabriek. Dit lyk soos asof jy's 'n verslonse man. Jy's vuil. Jy kan nie eers met 'n tang in jou gevat het nie. Iemand kan nie eens met 'n tang in jou gevat het nie. As ek nou nog 'n voorstelling maak. Maak vir jou 'n prentjie, dink bietjie daaraan. Maar danksy God se genade wat jou in my pad langs gekom het. En die Here het jou genade gewees. En my Amen. genade gewees. En ons skoon gemaak. Amen. Ek sê nie dis hoe jy gelyk het buite. Ja. Maar jy stel 'n prentjie vir jou, so vuil was jy, so vol van ongeregtigheid, vol van die sonde. En God strek sy hand uit. En hy tel jou op. Amen. En hy maak jou skoon. Hoeveel mense is daar nie vandag wat werklik waar so lyk? Ja.
En mense trek hulle neuse op vir hulle. Is dit nie so nie? Dis waar. Dis waar. Maar weet jy wat? God staan by so 'n persoon stil. Ja. Van 'n vuil, ellendige, smerige rubbish maak God 'n juweel. God maak 'n juweel. Soos 'n persoon wat na 'n voertuig gaan kyk. Hy's geroes. Vir jou en my beteken dit niks. Stomp rubbish. Maar daardie persoon stel belang in daardie voertuig en hy gaan. En hy maak hom reg. Hy skuur hom af. Hy herstel hom. En as jy hom klaar gekyk het, dan sal jy sê, dis 'n mooi voertuig hierdie. Ja. Dan sal jy sê, vir die persoon sê, maar waar was hy stuk skrap wat jy gehad het? Ja. Sê, dis die stuk skrap hierdie, Ja. wat die juweel is. Ja. Nou as ek en jy 'n stuk skrap was, maak God jou 'n juweel. Amen. Dis waar. Laat jy kan blink. Van binne en van buite. God verander jou. En daarom kan ons sê, ek wil die Here loof. Sy lof sal altyd deur in my mond wees. Glory to God. Amen. Vers 4 sê, maak die Here saam met my groot en laat ons saam die Here sy naam verhef. Dat ek en jy saam die Here sy naam sal groot maak. Amen. Ons sal prys, ons sal loof, ons sal eer, ons sal dank en sê Here dankie vir dit wat U vir my as mens gedoen het. Amen. Want jy weet ons dien 'n baie goeie God. Dis waar. 'n God wat wonderbaarlik is. Dink nie daaraan die God wat jou in my pad langs gekom het. Koning Dawid gevlug het. Het hy nie vergeet van die Here nie. Maar hy het gesê, Here, die lof sal altyd deur in my mond wees. Ek sal hierdie mond gebruik om U naam groot te maak. Ek sal hierdie mond gebruik om U te prys en te loof. Party mense gebruik hierdie mond om bedrogwoorde te spreek, om leuns te verkondig. Hulle gebruik hierdie mond om ander te vervloek en te vloek en te skel en om vuil taal te gebruik. Maar dan wil hulle nog steeds ook die Here se naam groot maak. Dis waar. En wat sê die woord van die Here? Daar kan nie brak water en vars water uit een fontein kom nie. Want as jy die Here se naam groot maak en die Here aanbid, nie net wanneer jy in teenwoordigheid van mense is nie, maar wanneer jy daar alleen is, waar niemand anders te jou sien nie, waar net God jou kan sien, en jy kan die Here se naam groot maak met hierdie mond van jou, en jou hande kan ophef en sê, Here, ek prys U, Here, ek loof U. Amen. Dis wanneer jy God werklik dien ook. Die Here se naam groot maak. Prys die Here. Glorie is God se goed, né? Amen. Vers 5 sê, ek het die Here gesoek. En hy het my geantwoord en my uit al my vrees gered. Koning Dawid sê, ek het die Here gesoek. Soek ons nog die Here. Ja.
soek ons die Here? Ja. Of soek ons die Here net wanneer ons in benoudheid is? Nee. Wanneer ons sien, weet jy waar, die bankrekening is baie leeg. Hy trek in reserves. As jy reserves het, dan begin mense na God te soek. Maar dit is te laat dan. Of nie te laat nie, skuis tog. Dan is dit tyd dat jy begin besef. Dis nie net daardie tye wanneer jy God moet aanroep nie. Jy roep hom aan in die tye van goedheid ook. Wanneer dit goed gaan met jou, roep die Here aan. En wanneer die tye van benoudheid daar is God daar om jou uit te haal, Amen. uit te help Dis waar. en jou deur te dra. Koning Dawid was in benoudheid gewees. Hy sê, Here, ek het U gesoek met my hart. Here, ek het U gesoek en U het my gevind. Amen. God sal hom laat vind deur die wat hom soek. Baie keer roep jy aan, dan dink jy die Here wil nie antwoord. God sal jou antwoord. Die Here is jou antwoord. Die gelykenis wat die Here Jesus vertel het van hierdie vrou wat gedurig na die regter toe gegaan het. Die regter wat geen mens ontsien het nie. En sy het aanhou gegaan tot op 'n dag wat hy sê, laat ek goed doen aan hierdie vrou. En wat het die Here gesê? Is dit nie so as ons gedurig deur bid, dag en nag die Here aanroep nie, dat hy ons gou sal verhoor nie? Dat ons nie sal begin te dink, weet jy wat, God het my vergeet nie. Die Here sê, hy sal jou nooit begewe en nooit verlaat nie. Dis die mens wat die Here Jesus verlaat. Dis waar. God verlaat jou nie, dis die mens wat jou verlaat. Prys die Here. Vers 6 sê, hulle het hom aangesien en gestraal van vreugde. En hulle aangesig hoef nie rooi van skaamte te wees nie. Jy hoef nie skaam te word wanneer God jou uitgered het nie. Wanneer die Here jou lewe verander het. Van 'n modderige sluik, 'n ellendige toestand wat jy was, tot in 'n juweel, hoef jy nie skaam te wees nie. Amen. Jy hoef net te bly te wees in die Here en God se naam groot maak. Amen. En die Here aanbid en hom lof toeslaan. Amen. Prys die Here. Vers 7 sê, hierdie ellendige het geroep en die Here het gehoor. En hy het hom uit al sy benoudhede verlos. Prys die Here. Koning Dawid sê, hierdie ellendige hy verhoog hom nie self nie. Hoeveel ouens is daar nie wat hulle vandag self verhoog nie? Wie wat sê die woord van die Here? Hy wie homself verhoog, sal verneder word. Amen. Hy wat homself verneder, sal verhoog word. En koning Dawid sê, hierdie ellendige het geroep en het hom uitgered uit al sy benoudhede. Die Here het hom raak gesien en hom uit sy toestand uit opgetel. Amen. En God het hom vooruit getrek. Here, hoeveel van ons was in benoudheid gewees? Ja. As ons vanmôre moet kyk aan elke benoudheid wat jy gehad het al.
het God jou uitgehaal. Amen. Uitgered. Dis waar. Jou gehelp. Dis waar. Jou deurgedra. Wat verwag die Here van jou en my? Wanneer ons deurgedra? Dat ek en jy sy naam sal groot maak. Amen. Dat ons die ere sal gee. Glory to God. Vers 8 sê, die engel van die Here trek 'n laar rondom die wat hom vrees en red hulle uit. Die Here trek 'n laar rondom die wat hom vrees. En hy red hulle uit in daardie toestand. Die bewaarder van Israel kan nie sluimer of slaap nie. Hy bewaar jou. Hy beskerm jou. Dis deur en deur bewys in die woord van die Here dat God sy volk beskerm het. Bewaar het. Want hulle weggedwaal het. Hulle benoudheid kom. En hulle sien, hulle trek swaar. En die pes siektes tref hulle. En die onheil agtervolg hulle. Dan roep hulle God aan. En wat gebeur as hulle die Here aanroep? Dan kom die Here en hy is hulle genadig. Hy wil vanmôre een ding sê, kind van die Here, is dat ek en jy God altyd hier moet ondersteun. Dat ons nie moet wag, dat ons eers in die ellende, in ongeregtigheid sit, en dan weer die Here aanroep. Ons moet hom aanroep ten alle tye, die Here se naam groot maak ten alle tye, en sê, die Here loof en prys en eer. Amen. En sê, Here, dankie vir u genade, die goddelike liefde, dat u vir my omgee. Hy bewaar sy kinders. Hy beskerm hulle. Wanneer ek en jy by hom inskuil, gedurig deur. Nie net sekere tye nie. Ons moet ten alle tye by die Here inskuil. Amen. En die Here se naam groot maak. Glory to God. Die Here bly groot en goed. Vers Amen. 9. Smaak en sien dat die Here goed is. Welgeluksalig is die man wat by hom skuil. Amen. Met ander woorde, geseënd sal jy wees as jy by God skuil, man. Sê welgeluksalig is hy. Geseënd sal jy wees. Die man wat by die Here inskuil, die vrou wat by God inskuil. Jy hoef nie te vrees nie. Jy hoef nie bang te wees nie. Amen. Ons skuil in by die koning van die eeue. Halleluja. Here God wat leef en gee tot ewigheid. Ons kan net by hom inskuil vanmôre. En sê, Here, U is my toevlug en my sterkte. God op wie ek vertrou. Glory to God. Halleluja. Vers 10 sê, vrees die Here, o sy heiliges, want die wat hom vrees, het geen gebrek nie. Vrees die Here, o sy heiliges. Ja, maar ek is nie 'n heilige nie. As jy gewas is in die bloed van die lam, is jy heilige. As jy God dien in gees en in waarheid, is jy heilige. Amen. Jy's 'n bloedgewaste kind van God. Jy's 'n heilige. En die Here is daar om jou deur te dra. As jy by hom inskuil, jy sal geen gebrek hê. Ek wil vanmôre vir jou sê, al het jy nie kos in jou kas nie, en jy dien God in gees en waarheid, sal God vanaand vir jou kos op die tafel sit. Amen.
sal daar kos wees op jou tafel. Amen. Die Here het nie gesê, hy gaan jou al die geld in die wêreld gee nie. Hy het gesê, hy sal vir jou sorg. Amen. Want jy weet, hoe meer die mens kry, Here hoe wil meer hê. wil hulle hê, Amen. en hoe minder kry hulle van die Here. Ja. En dan begin die mens te roem in homself, Dis waar, ja. en nie in Christus nie. Ek en jy moet God hier al die roem gee, al die lof, al die prys, en al die aanbidding. Amen. Vers 11 sê, die jong leeu's ly armoede en het honger, maar die wat die Here soek, het geen gebrek aan enige iets nie. Die jong leeu's ly honger. Baie mense, as ons kyk vandag se baie jong mense, hulle is te lui om te werk. Dis waar. Dis waar. Hulle word soos klomp lui buike. Ek kry nie werk nie. Maar maak 'n plan. God sê, wie soek sal vind, wie klop sal moet gemaak word, wie vra sal gegee word voor. Maar baie mense wil net vra, sê, gee my kos. Jy gee hom kos vandag, môre kom hy weer terug. Ja. Môre gee hom kos, oormôre is hy terug. Ja. En so gaan dit dag vir dag aan. Ja. Begin te soek wat jy kan doen in die lewe. Want jy weet wat, as ek elke dag aan jou deur kom klop, om vir jou kos te vra, elke dag, dan is jy te lui om te werk. Dan moet jy begin iets doen Ja. in die lewe. Dis waar. Die arbeider is sy loon werd. Amen. Die Here het gesê, die arbeider is sy loon werd. As jy arbei, dan sal God vir jou sorg. Dis waar. Die leeu, jong leeu's, ly honger. Maar die wat God vrees, ly geen gebrek. Amen. Hy gaan soek werk. Hy doen iets. Al plant jy groente in jou tuin, jy verkoop dit. Is jy besig om te werk. Jy het kos, jy ly nie gebrek nie. Hoor jy wat ek sê? Amen. Ja. Glory to God. Dis waar. God is goed, man. Vers 12 sê, kom kinders, luister na my. Ek wil julle die vrees van die Here leer. Hy sê, kom kinders, kom luister na my. Ek wil julle die vrees van die Here leer. Nou jy kry 'n vrees, wat die vrees van bang. Maar dan kry jy die vrees van God, is om God onderdanig te wees. Om gehoorsaam te wees aan die Here. Om sy wil te doen. Om daarin te wandel. En weet jy wat? Die Here maak deure oop vir jou. Die Here maak die paaie vir jou gelyk. God doen die werk vir jou. Ja, moenie dink as jy nou fisies werk, God gaan die werk vir jou doen nie. Dan moet jy met jou twee armpies staan gevou staan. Vergeet dit. Die Here maak die deure oop vir jou. Hy spreek in mense se harte. En God doen die werk.
in die mens se lewe. Glory to God. Wie is die man wat lus het in die lewe? Wat die wat die dae lief het om die goeie te sien? Wie is die man wat wat lus het in die lewe? Prys die Here. Wat lief het om die goeie te sien. Ek en jy die dae sal lewe nie om net te lewe nie, maar dat ons te lewe om die goeie van God se genade te sien, sy liefde. Om te kan sien dit wat God vir jou doen, vir ander doen, om daai goeie te kan sien, nie net in jou lewe nie. God is goed so baie kere in die kinders van die Here se lewens, hulle sien dit eers raak nie. Wanneer jy begin raak sien, dan gaan jy sê, Here, vergewe my dat ek dit misgekyk het. Glory to God, vers 14 sê, bewaar jou tong vir wat verkeerd is, en jou lippe dat hulle nie bedrog spreek. Amen. Hierdie tong. Gevaarlik. Jakobus sê, die tong is 'n klein lid van die liggaam. Hy's 'n klein deeltjie, maar hy steek groot vuur aan die brand. Dis waar. En jou lippe moet jy bewaar dat hulle nie bedrog spreek. Dat jy die waarheid kan spreek altyd deur. Amen. Jou mond gebruik om God se naam groot te maak. Glory to God. Vers 15 sê, wyk af van wat verkeerd is en doen wat goed is. Soek die vrede en jaag dit na. Prys die Here. Wyk af van wat verkeerd is. Nou hoeveel mense wyk af wat verkeerd is? Baie min mense wyk af van die verkeerde. Hulle sit en dink weer onheil aan iets anders. Baie sit op hulle bed en hulle sit en dink in onheil wat hulle nou alweer gaan doen. Dis verkeerd. God sê, vlug weg daarvan. Vlug weg van dit wat verkeerd is. Doen die goeie. En wanneer jy die goeie doen, sal jy loon ontvang. Amen. God sal jou seën. Al gee jou laaste stukkie brood, God sal jou seën. Amen. En hy sê in die laaste gedeelte daar, soek die vrede en jaag dit na. Glory to God. As ek kyk, toe jy jong man was, en as jy op 'n plek gesit het en jy wil nie vir ouens kyk nie, so as jy sê, wat kyk jy? Wat kyk jy my so? Jare terug in Durban het jong man, hy is alleenig daar. En nou is hy seker 'n stuk of 4 of 5, 6 ouens, ek kan nie eens onthou nie. En hierdie ouetjie staan daar. En hierdie ou slaan, maar dan koets hy. Dan slaan hy hom mis. Hulle soek nie vrede nie. Hulle soek beklei. Ja. En hy slaan hy die kant, dan koets hy, dan slaat hy mis. En elke keer slaan hy mis, en die ander chommie kom hy sê, jy moet stil staan as my vriend slaan, jy slaan. Dink jy, hy gaan stil staan? Nee. Hy gaan ook koets. Nou. Ja, amen. Maar die mens
soek nie die vrede nie. Hulle soek geweld. Ja. Hulle soek nie kalmte in hulle binneste nie. Hulle soek geweld. Die ene die ander niks gedoen nie, maar hy soek geweld. Ja. Hy soek 'n rede vir 'n bekleierery. Hy soek 'n rede vir ongeregtigheid. Dis waar. Hy soek 'n rede. Miskien om sy frustrasies uit te haal, ek weet nie, op iemand wat hy nie eens wat hom niks gedoen het. En dis wat gebeur in Suid-Afrika. Ja. Dis wat gebeur. Mense ken jou nie eens. Dan gooi hulle mekaar met klippe. Verstaan jy wat ek sê? Ja. Dis waar. Prys die Here. Die oë van die Here is op die regverdiges en sy ore tot hulle hulp geroep. Amen. Die oë van die Here is op die regverdige en sy ore tot hulle hulp geroep. As jy roep vir hulp, is God daar, hy hoor jou. Die Here sien jou, hy hoor jou. Al dink jy die Here hoor jou nie, God hoor jou. Amen. Wees spoedig sal God vir jou uit die probleem of moeilikheid, wat jy ook al mag hê, sal God jou uithaal. Hy sê vir ons in vers 17, die aangesig van die Here is teen die kwaaddoeners, om hulle gedagtenis van die aarde af uit te roei. Dit gaan gebeur. Die ongeregtigheid. God sal dit wegvee, net so. Hy sê in vers 18, hulle roep en die Here hoor, en hy red hulle uit hul benoudhede. Die Here is naby die wat gebroken is van hart, en hy verlos die wat verslaan is van gees. As jy gebroken is van hart, is God daar. Hy is daar. Hy is daar om vertroosting te gee. Hy is daar om nuwe krag, nuwe moed te gee, nuwe ywer, nuwe lus. Dis waar. Hy is daar. Nie om jou af te druk nie, hy is daar om jou op te tel. Hy is daar om nuwe lewe te gee in die mens se lewe. As jy moeg gemat geword het, wag op die Here. Halleluja. Roep hom aan in jou benoudheid en hy sal jou uittel en jou krag gee. Amen. Prys die Here, God is goed. Halleluja. Menigvuldig is die teëspoede van die regverdige, maar uit die almal red die Here hom. Halleluja. Julle het mos nie teëspoede nie. Ons het baie. Ja. Menigvuldiglik is die teëspoede van die regverdige. Hoekom? Want die vyand wil hê jy moet teëspoed hê altyd hier. Dis waar. Maar weet een ding, dat God jou bewaar, beskerm, dat hy jou uittel uit daardie toestand uit. Amen. Hy red jou uit daardie Die tyd. afslaaf van die vyand. En God word verheerlik. Nie die mens nie, God. En kan jy sê soos het koning Dawid gesê, die Here is my krag, is het my, soos het Moses gesê, die Here is my krag en my psalm, hy het my tot heil geword. Hom sal ek roem, die God van my vaders. Ek sal die Here se naam groot maak. Amen. Ek sal hom prys en ek sal hom loof. Ek wil hom eer. Ek wil aan die Here sê, Here, U is my God en my Vader. Amen. U is my leidsman, U is my stuurman. Prys U is my beskermer. Here, U is my skaduwee. Baie
Vrouens sê, my man is my skaduwee. Of die man sê, weet jy wat? My vrou is my alles. Ja, maar sy is my lig. My vrou en kinders is die lig van my lewe, of my man en kinders is my lig van my lewe. Hulle gee jou nie lig nie. Jesus Christus gee jou lig. Amen. Dis waar. Die Here gee vir jou lig. Glory to God. Here baie dankie vir die genade. Vers 21 sê, hy bewaar al sy bene, die een van daarvan sal gebreek word nie. Die onheil maak die goddelose dood. En die wat die regverdige haat, moet daarvoor boet. Dis waar. Weet dit gebeur absoluut. Amen. Dit gebeur absoluut. Glory. Die onheil maak die goddelose dood. Die onheil wat hy doen, vernietig hom. Daardie onheil hoor lê in sy graf. Want die onheil het hom doodgemaak. En nou sal mense sê, nee, maar hoe kan jy so sê, jy gaan op ons dood? Ja, maar hierdie ou se goddeloosheid het hom doodgemaak. Ja. Sy goddeloosheid het hom vernietig. Omdat hy sonder God en sy gebod gewandel het en gesoek het na die ongeregtigheid van hierdie wêreld. En dis wat die probleem nie. Want hy sê, dan verder in vers 22, en die wat die regverdige haat, moet daarvoor boet. As die goddeloosheid die regverdige haat, gaan hy boet daarvoor. Ek en jy hoef ons nie te wreek nie. God sal die saak uitwerk. Amen. Die Here sal die saak uitwerk. Prys die Here. Glory to God. Laaste vers 23. Die Here verlos die siel van sy knegte. En almal wat hom by hom skuil, hoef nie te boet nie. Glory to God. Dink net daaraan. Dink nou vanmôre dan. Almal wat by die Here inskuil, wat hom dien, hoef nie te boet nie. Ek is so bly ek gaan kerk toe. Weet ek is so bly ek behoort aan die kerk. Dan gaan ek nie boet nie. Jy het die bal misgeslaan. Die wat nie by die kerk inskuil nie. Die wat by die Here inskuil. Amen. Die wat by die Here is, en hom aanbid in gees en in waarheid, om dien met hulle hele hart, siel en wese, hoef nie te boet nie. Dis wat die woord van die Here vir my sê vanmôre hierso. Jy hoef nie te boet nie. Die wat by die Here inskuil, wat hom dien. Dis goed om in die huis van die Here te gaan. Dis waar. Maar weet dit help nie, ek gaan nie die huis van die Here toe, maar ek dien hom nie. Dis waar. Dit help nie, ek sê daar, vir die show nie. Ek moet God dien. Ek moet my mond kan gebruik, om God se lof te kan verkondig, in hierdie wêreld, aan mense. Al gaan mense jou sleg sê, dit maak nie saak. Dit sal iewers vassteek in die man se breins, of in daardie vrou se breins, dat hulle moet besef, weet jy wat, ek het Jesus nodig.
Ek en jy ons monde mag gebruik tot lof van God se heerlikheid. En dat die Here verheerlik mag word. En God altyd geprys en geëer mag word. Hierig die Here. Dis nie deur jou en my goed doen nie. Goed doen. Ek en jy moet by hom inskou. Sê Here, is my God. Is my rotsvesting. My bergvesting by wie ek kan skou. U is my God, by wie? Na wie toe ek my toevlug kan neem. Hoe my toevlug te neem na iemand anders. Die Here is my krag en my besang. Die Here is my lied en my vrede. Hy is my God, op wie ek kan doen. Mag hierdie woord gegraveer wees op jou hart staan. Amen. Mag die Here elkeen seën. En mag sy genade oorvloedig wees oor elkeen. Jesus